Nou as ons sê ons moet ons denke verander na die positiewe, dan wil ek vir jou sê, ek dink nie ons as mens verstaan die krag van hierdie denke en hoe dit ons persepsies oor ons omgewing en veral oor onsself beïnvloed nie. Hulle het 'n navorsing gedoen, hulle het 'n groepie mense gevat, die helfte het hulle gesê kom sit hier, en die kunstenaars het so wond soos 'n skaar teen hulle kop gemaak, en die ander het net so gelos en hulle gesê, oké, julle gaan nou uit en julle gaan voer onderhoude met mense oor 'n sekere artikel op die straat, en dan kom julle terug en gee terugvoering. En net voor hulle uitgaan het hulle gesê, julle moet die skaar stop net, laat hulle dit net optouch. Maar wat hulle nie gesien het nie, daai persone het daai skaar weggevat, so hulle gesigte was ook skoon. En toe hulle terugkom die terugvoer, almal wat die skaar gesien het in die spieël voordat hulle uitgaan het, het 'n negatiewe ervaring gehad. Het gesê, mense kyk af op ons, mense respekteer ons nie, mense het ons geminag. Almal het dieselfde ervaring gehad, want dis wat in hulle kop aangegaan het.